Ons gaan 'n bietjie terug na die staking toe en en die verhogings. Hmm. Wat is die betalingsvlakke van die antennarei? So jy bedoel is die Solaris die, die, die soldate? Ja ja, want jy ja. weet daar is uh, baie debatte geweest. Ek hmm. uh, ek dink daar selfs in die media wat jou gekritiseer het daaroor ehm um, eh uh, die die private sektor, die inwoners, die belastingbetalers as 'n reël dink ek het geen wel 'n deel van die bevolking ten minste het nie simpatie met die amptenaarry nie. Hmm. Ek dink die daarvan waar die private sektor meer betaal as die staat. Ja. En ek ek gooi julle nou onder die kategorie staat hmm. is verby. Ek dink ja. die salarisse is baie hoog. Ja. Nee, dis dis 'n feit. Die intree vlak salaris van 'n amptenaar in die Tshwane Metro is R12000 'n maand. Jy weet dan in die private sektor is helft dit helfte dit. Presies. Vir vir 'n klerk. Presies. Nou die eerste vraag die van die inwoners vir my vra as burgemeester, maar hoekom betaal jy so baie? Of hoekom betaal jy so baie? En dan moet jy verwys na die kompleksiteit en die moeilikheid wat ons tans het, want hierdie goed word kollektief beding. Daar word nie aanmerking geneem van munisipaliteite as 'n onderskeie finansiële posisies of ons kan bekostig nie. En dan is daar 'n bepaling in die kollektiewe ooreenkomste wat vir vrystellings 'n voorsiening maak en ek het terloops 'n uh, vergadering gehad met iemand van die vakbond uh, net voor hierdie onderhoud en ek het hom gevra terloops weet jy hoeveel vrystellings aansoeke uh, deur die bedingingsraad vir die munisipale sektor toegestaan is en hy sê vir my hy weet van 1 1 <laughs> so dit gee vir jou 'n idee van hoe die bedingingsrade en ek moet baie versigtig wees wat ek nou sê maar daar is amper hierdie hierdie ongeskrywe reël dat enige vrystelling van 'n kollektiewe ooreenkoms nie toegestaan kan word nie ten spyte van die druk op die belastingbetalers. En ek wil ook 'n treukie teruggee. As jy sover gaan soos 2017, toe inflasie, ek dink omtreffend 5% was, was salarisverhogings wat kollektief beding is vir munisipale amptenare meer as 7%. 2018 dieselfde storie, 2019 dieselfde storie. En so het dit 'n saamgestelde effek. En natuurlik munisipale amptenare, enige iemand, ek selfself, jy is waarskynlik dieselfde. Mense raak gewoond die pas jou lewenstyl aan met die verwagting dat jy jy weet 5% verhoging gaan kry elke jaar tot in perpetuity. Maar die ekonomiese werklikheid is dat die daai salarisverhogings word betaal uit die sakke van inwoners. Wie wie ook hulle beldings moet intrek. Natuurlik. En as jy kyk na een tarief, Eskom die kragtariewe 17%, 18% jaar na jaar het dit opgegaan. En ons vermoë om daai geld te kollekteer raak ook ingeperk. Jy weet daar daar's hierdie konsep van 'n laffer curve waar as jy jou bevolking tot op 'n sekere punt belas, dan dan kry jy nie meer geld nie, jy kry minder geld uit dit uit. So tipe van 'n law of diminishing returns. En en dit is die, dit is die werklikheid wat dit moeilik is om te verduidelik aan aan amptenare. En ek wil weer sê, die meerderheid amptenare het nooit deelgeneem in hierdie onbeskermde staking nie. Dis toegewyde mense. Ek verstaan lewenskoste is moeilik. Ek verstaan dat die ekonomie nie groei nie. Ek verstaan dat daar 19.500 mense is wat vir die stad werk wat graag uh, hulle verhogings wil hê en wat daarop gereken het. Maar daar is 3.5 miljoen mense insluitend 950 000 rekeninghouders van die stad wat moet betaal vir hierdie en wat ook in daai moeilike omstandighede is. So dit gaan nie oor hardvogtigheid of of jy weet om mense te straf nie. Dit gaan oor gaan ons 'n munisipaliteit hê en gaan ons werke kan beskerm in die volgende jaar? Dit dis dis die wese van